Terwyl die son geskyn het in ander dele van Gauteng het 'n hewige donderstorm hael veroorsaak Woensdag in Alberton. Dit was ook nie die einde van die hewige weer nie. Dit was steeds onstabiel Donderdag. Hier is 'n foto van my gunsteling wolke Mpumalanga wat gesien is oor Waterkloof. Daar was ook berigte van hael later in 'n dele van Mpumalanga in die omgewing van Emalahleni of Witbank en ook hierdie video wat gedeel is van 'n haalstorm wat beweeg het oor Polokwane in Limpopo. Kan nou julle waarsku, die hewige weer gaan terugkeer Vrydag, so hier is die voorspelling. Ons reënvalmodelle wys vir ons die meeste donderstorms gaan hier beweeg oor die noord-oostelike gebiede van Suid-Afrika. 'N Paar van daai donderbuie kan weer swaar reën veroorsaak in Kolle oor die Bosveld, Gauteng en veral die Hoëveld van Mpumalanga. En dit is presies waar ons verspreide reën en donderbuie verwag deur die loop van jou Vrydag met 'n band wyd verspreide donderbuie wat later sal strek oor die Bosveld, Tshwane asook die Hoëveld van Mpumalanga en dan landige vloei wat reënerige weer gaan veroorsaak oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Die weerdiens het 'n vlak 2 geel waarskuwing uitgereik. 'N Paar van daai hewige donderstorms kan hael veroorsaak, asook sterk winde en swaar reën oor die oostelike gedeeltes van Noordwes, die Bosveld, die hele Gauteng en die Hoëveld van Mpumalanga. So asseblief wees versigtig. As dit donker begin raak, kry eerder jou kar onder skuiling. In die Wes-Kaap is dit warmer oor die westelike gebiede, temperature styg bo 30 grade, 'n gemaklike 23 in die Moederstad, meestal sonskyn Vrydag met 22 in Hermanus, middel 20s vir dele van die Boland en die Karoo. Dit is bewolk aanvanklik oor die suidelike kus en dan is dit nogals 'n koelerig tot koue begin aan jou dag vir Graafry Net en Somerset Oos. Later gaan dit matig wees met ligte winde oor die Oos-Kaap. Dit is 'n meestal sonskyn Vrydag. Die temperature is ook darm nou so bietjie warmer, maar eintlik steeds matig teen die middag. 8 die oggend in Kwa met 21 die middag 'n kans vir reën en donderbuie oor die noordoostelike gebiede. En dan is dit meestal bewolk in KwaZulu-Natal Vrydag met 'n reënerige weer oor die noordelike kus. Ook 'n kans vir donderbuie in die omgewing van Richards Bay. Later sal donderbuie beweeg oor die binneland en die noordelike gebiede waar dit 'n bewolkte dag sal wees met reën aan en af. Asook in Mpumalanga bewolkte en koel tot koue dag, reën en donderbuie in die voorspelling. En ons het ook daai vlak 2 geel waarskuwing in plek. In Limpopo is dit meestal bewolk met reën en donderbuie wat sal versprei raak oor die sentrale en oostelike gebiede. Daar is 'n kans dat 'n paar hewige donderstorms sal strek oor Tabazimbi en Bellabella. Hulle kan hael veroorsaak asook hewige weer en swaar reën, 'n vlak 2 waarskuwing vir die oostelike gedeeltes van Noordwes met net 'n 30% kans vir donderbuie oor die sentrale en westelike gebiede. Daai suidewind hou aan sterk waai langs die Weskus. Dis koud aanvanklik in Sutherland en dan raak dit warm oor die noordelike gebiede. 'N Bewolkte dag lê voor vir die Vrystaat. 'N Koelerige noordewind gaan waai met 'n band reënbuie wat beweeg oor die oostelike gedeeltes. En dan in Gauteng gaan dit ook 'n meestal bewolkte en 'n koelerige Vrydag wees met wyd verspreide reën en donderbuie wat sal beweeg oor die Hoëveld en 'n 80% kans vir Pretoria met ook daai vlak 2 geel waarskuwing in plek. In ons buurland gaan die suidewind waai in Lüderitz en net 19 in Walvisbaai. Dis warm in windhoek met temperature wat ook bo 30 styg in die noorde. En dan is jou naweek weervoorspelling. Saterdag is dit sonnig en warmer in die weste met net enkele donderbuie wat kan beweeg oor die noordoostelike gebiede. En teen Sondag sal die band donderbuie so bietjie meer wes strek oor die Noord-Kaap, Noordwes, Vrystaat en dele van die Oos-Kaap. Wel, dis al van my af. Onweer of mooi weer. Geniet jou Vrydag.